Trofax. Honor the hunt. Own the memory. Nee. Daar's hy. Ja, Ja. ja. Hoe gaan dit, my skat? Wat dink jy van my man cave? Ek het hard gewerk. Jy het en ek het. Ja. Ja. Lyk Sien, lekker, hoe sê Vaneska? Jessie sussie. Jessie Dis nou 'n man cave. Maar ja. Hoor hierso, nou gaan ek vir jou whisky gooi. Jy wil seker 'n gawe whisky hê. Kleintjie. Ek mag nie 'n whisky drink nie, maar jy mag. Ek mag kleintjie, kleintjie. Ek sien jy het nie ys nie. Ordentlike whisky. Hierdie is die tipe whisky Dis nie 'n papsak nie. ja, wat jy nie ys mag gebruik nie. So jou ma moet hier kry. Ja. So, Ja, net so. Net 'n ja. Hoe ruik hy? Ruik lekker, Hoe hoor. Nee, ruik hy jou eintlik die glas. bottel uitruik. Ruik jou glas, hoe ruik hy? Dit lyk dit beter as jy met die bottel uitruik. Is dit? Jette. Ek is te bang om hom te proe. Ek gaan net hierdie op my ore sit dat ek jou die hele tyd kan hoor. Wat se kant is die regte kant? As hy. Hoe proe hy? Hy maak warm. Hy maak warm. Is dit? Ja, hy is maar lekker. Oh. Ja, hy is baie lekker. Alright, so môre kom Malcolm hiernatoe. Van? Hæ? Van? Wensel. Nee, maar van waar? Van FNK Army. FKN Army. FKN Army. FKN Army, ja. En jy sê ek moet 'n hele verslag skryf. Nee, ek sê nie Navorsing moet 'n gaan doen. verslag skryf nie, jy moet ten minste net weet van wat aangaan, wat is op die sy social media goeters en dis ek weet nie, dis mens noem dit navorsing seker. Net om 'n idee te hê. Toe ek met jou getrou het, het ek glad nie navorsing gedoen nie. Dis ook maar goed jy het nie. Dis ook maar goed jy het nie, hoor. As jy het, was dit 'n probleem. Ag, jy is jou whisky ruik lekker, hoor. Ek Hy is ruik dit tot lekker. hierso. Jy hom ruik, ruik hom gou-gou. Ek kan ruik, is kwaliteit hierdie. Amper vat ek 'n sluk. Het jy Nee, gesien nee, ek gaan nee, ja. Ja, Hy's mooi. Hy's lekker. Ja, Cheers. ek moet dalk 'n Coke kry. Ek Of vir ek jou kan 'n 'n- bier kry. Ek het vir jou bier hierso, alkoholvrye bier. Ja. Is klaar nie uit, moet ek vir jou gaan Ja, ek sal hierso wag. Ek gaan gou goed van jou sê terwyl jy weg is. Ons moet net pas op, want Jolanda sal met daai bier topless hier aankom. Right, so ek het tyd van tyd spandeer vandag om hierdie kamer bietjie meter te dekor en ek het op die kameras het ek nou gesit en ek het hierdie kameras probeer draai, maar die probleem is mens kan nie hierdie hele plek sien nie. Ons het 'n lekker whisky tafel daar met 'n paar springbokkies wat daar hang en dan 'n drumstel daar en dan is daar 'n paar skedels daar in die dartboard en aan hierdie kant waar die kameras vandaan kom is daar 'n klomp foto's wat teen die muur gehang word. En dan hierdie tafel, want as ek op die kameras kyk, dan blink iets op die tafel vreeslik. So iets met die beligting is nie lekker reg nie. Want hierdie is groen leer. Dis eintlik baie mooi. Moet ek hom met die oog oopmaak vir jou? Kom ek kyk of ek dit kan doen. Nee, maar jy het mos 'n Ek het 'n 'n ring. goedkoop ring. Ek het goedkoop trouring. Jy glo nog steeds hy was hoeveel? R600. Nee, jy het vir my iets gesê soos R200. Maar hy was R500. Dis duur. Daai tyd het ek nie eens dit gehad nie. Ek het lank gespaar. Joune Ja. was R5000 daai tyd. So 10 Ja, keer en myne. ek het hom nie eens meer nie. Kyk hierso. Dis hoekom ek geweet het ek moet nie vir jou duur een koop nie, want jy gaan hom net verloor. Ek het hom nie verloor nie. Dit was net die diamant. Ja. Wat nie eintlik veel van 'n diamant is nie, maar okay. Maar wat was duur op ons tyd? Ja. Ons R1000 inkomste 'n maand. Okay. So die een van die dinge wat vir my die ergste was aan hierdie, maar kyk nou, ons hou nou 'n podcast en praat ons weer oor die goed wat ons al gepraat het oor. Is die kussings waarop ons sit. O, Ek kan nie dink rooi, ek gaan hierdie een afhaal dat ek vir die kamera kan wys. Ligblou en rooi wel gaan werk. Dis nie ligblou nie, is baba blou. Baba blou. Baba blou van al die klere nog. Maar ek moet sê, ek dink ek wil in my huis dit ook nou hê. Ek dink dit. Ek dink dit nie, ek weet dit. By watse tafel? Eetkamertafel daar by die braai area. Maar dan gaan ons daai plastiek Of ek kan dit by die kaggel, daai area. Dit sal eintlik baie mooier lyk daar. Ook sulke Ja, ook sulke hout. Hierdie stoele voel wat gaan breek. Ja, jy moet reg sit en eet daar. Dis vir my baie mooi. Ek love it. Nee, maar jy het al 'n gawe sluk gevat van daai whisky, hoor. Ek sien hy sak. Ja, is lekker. Ja, is mooi. Ja, en dan volstruisvere, volstruisvere. Dit kan jy eintlik wys. Wat kan jy mense dit sien? Ek dink so, ek dink hy kamera kan dit kry. Daar staan dit is in, ja. Ek het dit gesien by toe ons in Oudtshoorn die een keer was, toe sit hulle dit so dan in plaas van blomme dan sit jy die volstruisvere in, maar ek het jou gespaar en die oranje uitgehaal, of die pink. Want jy het mos nou vir my gesê ek moet net onthou dis 'n man cave. Dis 'n man cave, 'n man cave. Jy, daai man cave gaan vir jou in baie groot moeilikheid bring nog. Want dan moet ek seker 'n woman cave kry. Hoe lyk 'n woman cave? Dis seker maar 'n wynplek? Ja. 'n Wynplek is ook 'n man cave. As daar 'n wynrak is met wynbottels, met ligte op die wynbottels. En nou wat noem jy 'n woman cave? Dis wat ek wil weet. Daar's verseker wyn en dan is daar seker maar 'n spa en daar's 'n Spa, dit klink nogal. Dis soos 'n o, dit is soos 'n nee, 'n groot TV met 'n groot bed daarso en dit is meer soos 'n girls get together. Ja, pink vere wat jy in die lug opgooi. Ja, as jy nou Kussings met vere in. Slaansakke, Slaansakke. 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 Ag. Ek voel al klaar soos 'n slaansak. Dis Ja, maar lelik. nie fisies nie. Net met Wat? moenie eens 'n gaar rookie, Bertus. Jy mag Mag nie. jy whisky drink, Bertus? Jy mag nie. Jy sien, dis 'n slaansak. Nee. Wel, ek sien dit as 'n slaansak. Nee, ag asseblief. Dis nie ek wat die reëls maak nie. Blaas die fluitjie. Ja. So wat gaan ek hom alles vra môre? Jy sê ek sou hom eers gevra het oor daai medisyne wat hulle nou opgesit het. Jy gaan nie met dit sal my vraag, maar jy kan nie. Jy kan seker nou nie dit, maar jy kan. Dis deel van hulle FK en Army se Se ding. Wat hulle nou, dis amper soos daai Ozempic goeters wat hulle nou deur 'n is bio, ek het dit iewers 'n screenshot gevat daarvan. Wat jy nou onder dokter se goeters gemonitor word en als en hulle, ek dink hy het iets gesê van hulle betaal vir 100 mense wat hulle van FK en Army van hulle kant af mense gaan ja help. En dis real shit. Nie fake shit nie, real shit. Maar dan moet jy môre saam met my sit in die podcast. Hè? Nee, jy het mos gesê ek mag nie, want ek gaan te veel praat. Onthou jy dit? Nou ja, maar as jy te veel begin praat, dan sit ek jou mic af. Ja, maar jy het Dan mos nou maak ek- klaar vir my gesê ja by jou pale. Ek mag nie, ek sal maar daar deur die Is dit ry. hoekom jy dikbek was op pad hiernatoe? Nee. Ag, nee. O. Wonder hoekom was jy so dikbek? Want jy's 'n wise ass. Ja, dit weet ek. Jy weet dit mos ook. Nee. Weet jy dit nie? Jy's 'n wise ass. Hierdie een kan jy, ek het nou gedink, hoe kan julle nie jy nie. As dan moet hy mos seker 'n asbakkie hê. Dink ek 'n hier is 'n Sigaar asbak. kry nie net 'n asbakkie van 'n beker nie. Hoekom? 'n Sigaar kry kristalglas wat man cut is. Kyk hierso. Ek het hom geblaas. Ja. 'n Sigaar is nie 'n freaking sigaret nie. Okay, maar dan het jy dit nie. Dan nee, ons sal dit moet kry. Malcolm gaan nie, hy gaan nie môre 'n sigaar rook nie. Dink jy hy rook 'n sigaar? Ek dink hy rook, ek dink hy vape. Hy vape. Ek dink so. Ek het nog nie mooi navorsing daarmee gedoen nie, maar ek verseker dink ek Vra so. vir ChatGPT. Maar waar is jou foon? Hy gaan mos nie daarop vir jou sê nie. Hoekom nie? Waar gaan hy daarop vir jou iets dit sê? Ek weet ons kan gaan uitvind. Nee man, hy gaan nie daarop vir jou iets sê nie. Ek sal so by die mic hou laat hy lekker saam met my by die mic praat. Dis koud hier binne, hoor. Ja, vir die kameras. En as die kameras aan daai kant is, dan moet dit eers, hierdie kant is beter. Maar Andre sê as jy deur daai lense kyk, dit lyk baie beter soontoe. So ek moet nog 'n aircon hier insit. Hi Jimmy, can you hear me? Nee, jy's Bertus. Ek hoor jou duidelik, Bertus. Wat is jou volgende gedagte of vraag? Ken jy vir Malcolm Wenzel Wenzel van FK en Ami. van FK en Ami? Sien, kyk hoe chip jy in. Ek is nog besig. Ek Ja. Sorry Jimmy, ekskuus, dis my vrou. Geen stres nie, Bertus. Ek is hier vir enige vraag. Laat weet net as iets nuuts opkom. Okay, Malcolm Wenzel van FK en Ami. Ons wil graag weet of ken jy hom? Ja, ek ken die naam. Malcolm Wenzel is 'n Afrikaanse sanger, veral bekend van die groep FKN Army. Hulle het Sanger. daardie alt Het hy gesing? Absoluut. Ek is reg hier as jy nog iets wil gesels. Laat weet maar net. Watse liedjie het Malcolm gesing? Een van Malcolm Wenzel se bekende liedjies is Fynbosvrou saam met FKN Army. Dis 'n mooi Afrikaanse ballade wat oor liefde en verlange gaan. Oh dear. Jimmy, just a second. Jolanda must make a note. Kan nie, want ek het nie 'n pen en papier nie. Okay. As jy nou weer herinner, Just keep a note on, weet Jimmy, maak 'n note op dat hy hierdie. link stuur na die, dan sal ons nou daarop kan Ja, gaan. kan jy my 'n link stuur na daai song toe? Ek dink hier is waar nie. Ek kan nie 'n direkte link stuur nie, maar jy kan dit maklik opspoor op platforms soos YouTube of Spotify. Soek net Fynbosvrou deur FKN Army, Bos. dan behoort jy dit vinnig te kry. Fynbosvrou. Okay. Goed, so verder van Malcolm, nê? Hy kom hier na toe vir 'n podcast, Jimmy. As hy op pad is vir 'n podcast, dan klink dit na 'n lekker geleentheid. Jy kan seker mooi gesels oor sy musiek, sy stories en hoe hy by FKN Army betrokke geraak het. Ja, Daar leer ons iets. daar jy het ons nou net iets geleer. Dis Onthou- reg so. Ek dink hy's verkeerd, maar Okay. Wat wou ons hom gevra het? O, rook hy? Weet jy of hy rook? Dis 'n interessante vraag om 'n meer persoonlike kant te kry. Vra dit met 'n ligte toon en as hy gemaklik is, deel hy dalk 'n storie of twee. Geniet daardie gesprek. Nee, wat ek wil weet is ek wil weet of hy rook, want ek wil vir hom 'n sigaar aanbied as hy hier is by die podcast. Dis 'n praktiese vraag. Jy kan net gemaklik uitvind of hy 'n sigaar sou geniet sodat jy voorbereid is. As hy nie rook, So jy kan nie op die internet kyk en uitvind nie, Jimmy. Presies, Bertus. Vra net en kyk hoe hy reageer, dan weet jy presies wat om te doen. Okay, nee, Jimmy gaan ons nie help met daai een. Nee, maar ek dink so. Jy dink so. Okay. Dan sal ons hom wel, ons bied hom ons maar net een aan en dan sal ons uitvind. Ja, wel iemand sal either ek weet nie. Seker maar. Ja. Wil jy 'n bietjie sigaar draai? Nee, ek wil nie. Ek sit nie my lippe aan daai goed nie. Ag, Sis. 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 Dit is duur goed Ek daai. worry nie. Dit is Nee, ek worry nie. baie klassieke goed. Maar jy sit jou lippe aan 'n baie duur whisky. Ja. Dan vat jy sommer sulke slukke. Ja. My bier is amper klaar. Nee, jy het 'n FOMO. Ja. Wat wil jy weet? Okay, so ek moet vir hom, wel jy kan vir hom vra as ons in die podcast sit. Wat? Ja, jy gaan hier so langs my sit op hierdie stoel. Wat 'n mens hom vra? Van die spuitgoeders. Wow. Ja, weet nie. Ja. Wat gaan ek doen as jy inchip? Gaan ek jou 'n Ja, as jy vir my gaan tap, nou. En ek dink ek sê julle maar los. Julle maar julle ding doen. Ek weet mos nou hoe werk dit. Soos 'n nagopie daar teen die ruit sit. Ja. Okay. Of ek sê jou inroep so na ruk. Sê, hoorie, kom net gou in. Sy wil jou ook iets vra oor. Nee, jy kan nie dit doen nie, dan sit jy my op die spot. Nee, jy doen nie dit nie. Jy kan 'n spot vinnig hanteer. Nee, jy doen nie dit nie. Okay. Ek kry 'n hartaanval. Ah. Gina Loots trofee, die beste skut. Die beste skit, maar kyk En dis 'n haar. vrou, Gina Loots, né? Ja. Kyk haar loop. Maar daai lyk soos 'n man wat daar lê. Dit lyk soos 'n man, ja, maar jy weet mos 'n man is 'n vrou nou. Vrou is 'n man nou. Ons gaan nou eerder nie daar nie. Ja. Ons gaan nou eerder daar nie. Maar kyk, daai man se loop het gebuig. Het afgeval. Ek sien ja. Okay, wat wil jy weet, Bertus? Toets jy my nou? Wat Maar moet Wat wil jy weet? Ek ken jou te goed. Wat is daar wat Wat ek ken jy my goed? Hæ? Jy ken my nie so goed seker dat jy. Wat wil jy weet? Ek het nou die dag agtergekom ek dans in die kombuis wat jy nie geweet het nie. Ja, dit was vreemd. Dit was baie vreemd. Sien? Dat jy gewoonlik stap jy net so styf rond. So hoekom dans jy? Ek wil dit weet. Ek doen dit baie as ek alleen ook is. Jy luister nie eers na musiek as jy alleen. Daar's heeltyd musiek in die kombuis. Die radio is aan. Radio, ja. Maar wat is jou favorite song? Ek weet nie, dit is net so 'n lekker liedjie opkom. Malcolm Wenzel se Fynbos. Wat is dit Fynbos? Kom ons kyk of ons dit Meisie. kry. Ons kry dit. Ja. Terwyl ons soek, ons kyk. Malcolm Wenzel, ons soek dit. Ek dink dit daar's nie 'n manier nie. YouTube. Ag, ader, wag, nou moet ek eers hierdie ouetjie kleiner maak. Fynbos. Fynbos something. Fynbos. Fynbos, maar is dit Fynbos meisie of wat? Fyn. Fynbos? Sit net Malcolm Wenzel Fynbos in. Malcolm. Hoe sal mens Fynbos? Grietjie F lang I N B O S Fynbos. Fynbos. Meisie. Ek dink dit was fyn. Jy kan net sê Fynbos dan sal dit iets sal opkom. Jy sien. Jimmy weet nie als nie. Sê net Malcolm Wenzel songs. Jou foon wat lui. Nee, dis daai radiootjie. Meisie van die OK, maar ons sal later kyk dan. Nee. Ek het nou 'n snaakse ding, hy het 'n bottel opgetel tussen haar muis onder die boks. O, Ek dink ons moet vir Corlie en Carla môre, ons gaan koop vir hulle by die ons gaan koop vir by die koöperasie, nee, by die Checkers, speelgoedwinkel. Crazy Store. Koop ons van daai groot goggas. Maak ons hulle met vislyn vas bo die balk en dan laat sak ons hom van bo af op hulle. Ja. Ja. Ons sit hier die kameras op verskillende plekke en dan neem ons hulle af. Ja, dit kan werk. Ja. So waaroor gaan hierdie podcast nou eintlik? Jag, Wow. wat het jy al geskiet? Niks. Slang. Slang. Slang, Dit is slang, ja. En amper die skuifdeur bo die dit was naby. Wat 'n skuifdeur. Om die wat bo ons bed was. Die boonste verdieping se skuifdeur. O, maar Ons het nog nie eens die boonste verdieping se vloer ingegaan nie. Toe seil die slang mos daar op na die grasdak toe, toe skiet hy hom met die haalgeweer van binne af. van buite af. Ek kan sien waar die dons al geslaan het, dit was baie naby aan die deur. Kan jy dit nie onthou nie? Jy moet dit onthou man. Ek onthou net ek is wild geweest met daai ding. Wild. Ek gehou van. Hy is by Andre Stewart. Ek weet. Nee, ek Ek weet hy is daarso. Nee, ek het nog net slange geskiet. Jy het mos gesê jy sal vir my enigiets wat ek wil hê betaal. Jy het geweet waarom op geld neer te sit wat ek nie gaan aanvaar nie. Nee. Ja. En nou is jy op die podcast wat ons oor jag praat en Ja, so hoe die 14 geskiet. Lekker. Jy mis nie. Hoe sê daai een werker het gesê, wat? Eish, you shoot. Goed. Nee. Het jy nie die nonnetjie seil ook geskiet nie? Nee, ek sal my lewe dit nie doen nie. Sies perd. Hy het ons op die stoep heeltyd Ja, geskyk. nee, ek sal dit nooit doen nie. Wie het hom geskiet? Vra jy? Ja, ek vra dit vir jou. Dink jy ek gaan 'n nonnetjie uil skiet? Ek verbeel my amper ek het jou daar. Daar's geen manier nie. Onthou jy daar waar die nonnetjies uil is, is waar die padda op Veneske se voet gespring het. Maar hy het op haar arm gespring. Het sy so gekyk en toe sy so maak, toe val hy op haar voet. Voet en dit was die ergste. Daai voet. Sy so. Ja. Ja, ons moet dalk Dus bietjie ek na die het nie huis toe gaan of wil jy nie meer na die huis? Nee, Nee. al die hondehokke sien waar daar staan. Nee. Nee, ek sal nie. Ek dink bly daar nie meer iemand daar binne nie. Nee, Dion hulle bly nog daar. Nee, ek wil nie. Hulle het dit mooi gemaak. Netjies. Braai area. Ek en daar is hy foto. Dat ons die potjie kos kompetisie gehad het. O, ja. O ja, daar's Snampo. al twee is Nampo daar en daar. Nee. Waar? Ja, Onder in die hoek. Nee, daai twee is Arco. Arco is daar O, bo Arco ook bo. en Arco is daar. Arke bo en onder, ja. Nog, ek het geen behoefte om iets te skiet nie. Ek verstaan die skiet, ek het nie 'n probleem daarmee nie. Ek het glad nie 'n issue daarmee nie. Jy het nou gesê jy wil 'n buffel hier so hang. Ja, ek het gedink dit sal beter lyk 'n buffel dalk. Waar kan ons een in die huis hang? Hæ? In ons huis. Nee. Hulle het 'n buffel het 'n plek baie. Nee, Moet ek maar vir my 'n man cave in die huis ook maak. nee. Daar gaan ek goed kan hang. Nee. Nee, dan kom nie 'n buffel in my huis nie. Maar daar kan 'n man cave kom. My Nee. kantoor. Dis my plek. Dis ons plek, het jy die lesenaar gesien? Jy sien, ek is bereid My om kant, iets van jou my te kant. deel. Sien jy het joune nie. Dis my kantoor. Ons Maar, het die huis saam gekoop, ja, ek is bereid om my kantoor te deel met jou. want jy moet. Jy moet die huis ook deel en ek wil Ek graag deel 'n die huis buffel. met jou. Ek wil 'n buffel ophang. Nee, jy kan nie nog iets anders daarop hang. Net nie 'n buffel nie. Yes, like, ek dink ons moet kat. En dan kom ons dit weer terug. Ja, okay, gaan net. Ja. Dis nie vir my mooi nie. Dit gaan nie oor die dier wat ek jammer is. Dis nie vir my mooi nie. Nee. Mooi, mooi. Vir my en Ek dink op wat doen jy? ek ruik dit 'n O, bietjie. ek dink op 'n regte plek soos hierdie is nice. Maar nie in die huis nie. Ek sien hierdie waterbokkie buite, dis Mandy se. Nee. Een wat ek hier weet buite hang. Dis hare. nie. Wat is dit? Want hy het gesê het hom opgestop. Sy weet dit nie eers nie. Sy weet van die waterbok. Ek moet hom vir haar wys en sê, hoor jy, onthou jy hierdie? Huh? Nee, ek Ek, dink sy ja, kan onthou, dis sy het jou. lank terug het sy het daaroor al gepraat. Dan vra sy waar is die waterbok? Sy het my al gevra. Ja. Jy het nie baie om vir my te sê nie, ek sien dit. Nee, maar ek ken jou te goed. Alles waaroor ons nou gepraat het, het ons al oor gepraat. Het ons al oor beklei. Beklei. Ja. Beklei. Waar is my blou wildebees? Wat se blou wildebees? Een wat in my kantoor altyd gehang het. Moet ek weet? Wat gaan ek met hom maak? Maar hy kon in my kantoor gehang het. Nou mag hy nie eers. Nee, Nou waar is hy? ek weet nie. En een ding wat ek ook kort is, ek wil hierdie podcast met 'n uur lank wees en ek moet op 'n manier op 'n horlosie sien. Wat is die tyd? Let mos een aan. Nou is pap. En as ek dit gaan doen, dan gaan die ou met wie ek praat klaar dink. Dis nou al 'n bietjie lank. Huh? Ek moet een hê wat ek teen die muur so sit wat ek net kan kyk. Ja, maybe. Soos 'n sielkundige se horlosie. Maar wat die sielkundiges doen, is iemand kom as dit 'n uur is en drie keer op die deur liggies. Hulle klop saggies teen die deur, tik tik tik. Dan weet die sielkundige dit is 'n uur is verby. Hulle is die mense se sessie is verby. Hoe is Hulle het dit die nie 'n reception? Ja, Maar Koekemoer het 'n horlosie gehad wat agter mens is. Wel, ek weet nie, hy het gewoonlik aan klop hulle. Dis hoe dit werk. Maar dis dalk nie goed nie, want hy sien nou die horlosie die hele tyd en dan begin hy vinniger vra en hy praat nie net gemaklik nie. Wel, as mens lekker praat, is dit so. Ons praat nie lekker nie. So ons praat nie lekker nie. Nee, ons praat lekker. Maar ek weet nie hoe lank ons al praat nie. Hè? Wat dink jy, hoe lank praat ons al? 25 minute? Wat ek wel dink, is ek wonder of iemand na ons gaan wil sit en luister. Ja, ek weet nie. Ja. Ag, Jessie Bertus. Is ek boring? Nee, ek klink boring. Nee, Dink jy iemand sal wil luister hoe ons vir mekaar sê jy's boring? Ag, Jessie tog, man. Nee, jy moes eers 'n paar whiskies voor die tyd gevra, want jy my vertel van jou jelly babies wat jy so geëet het. Hæ? Ek het nie geëet van dit nie. Het jy nie van haar geëet? Ah, ah. Wat was daai wat jy daai een aand geëet het? Wat? Jelly babies of iets? Nee. Wat was dit? Watter aand? Mag dit nie op die lug kom nie. Nee, watter aand? Daai keer wat ek jou nie in beheer kon hou nie. Toe ek wou gaan draf het. Ja. Nee, dit was druppeltjies wat, maar dit was 'n dokter. Toe sê hy mos dit sê jou lekker laat slaap. Toe dink ek, okay, gaan nou lekker slaap van hierdie, en toe het ek druppeltjies gevat. En toe wil ek gaan draf hier aand. Onthou jy, toe het ek so gelag en dan wil ek gaan draf en En dan man nie naderhand kom kyk wat gaan aan en dan moet ek aan haar verduidelik hoekom jy so te kere gaan. Ek het nie te kere gegaan. Te kere gaan is die verkeerde woord. Te kere gaan. Ek het nie jelly babies geëet. As jy wil draf, is dit te kere gaan. Trofax. Honor the hunt. Own the memory.